Met trots geborg deur Henia Truck & Trailer Spares en Hydraulic Koop. Ons groet u in die wonderlike naam van Jesus op hierdie wonderlike dag wanneer ons kan saam wees en mekaar se mooi glimlagge sien, en is die glimlagte van Jesus wat ons in mekaar se oë insien. My naam is Brent Buys, die is my vrou Ansie Buys. Ek is oorspronkelijk van Johannesburg. I come from a lifestyle of 15 years of unmanageable lifestyle of drug and alcohol addiction. And the end of that was rock bottom, where I found myself living on the street, in the streets of Hillbrow. I don't know if anybody knows Hillbrow. So that is the past, basically, that I come from in a nutshell. And on the 7th of July, 2012, I woke up at the back of a bar. And that morning, I had nothing to fix my body with. Anybody that comes from that lifestyle knows that you immediately need something to make you normal, with, in fact, that normal is actually an abnormal. And that morning, I can remember getting up and starting to walk to town, to Park Station, because I wanted to jump in front of a train and end my life because of all my plans that were up. Plan B, Plan C, Plan D. Doors were closed, families were tired, friends chased me away. People no longer wanted me to sleep at their place, have a meal, come and bath, because they didn't want to be associated with somebody that looked dirty, that smelled dirty, that couldn't do anything for them, that couldn't give them anything. And so I became an outcast, wandering from place to place on the street, selling till the last shoelace that I had. I put it that way because it means that there was nothing else to sell at that particular time. And on that 7th of July, walking to Park Station, wanting to end my life, I grew up in a Christian home, so I knew the word, I knew the truth. But I rebelled against the truth. I rebelled against the instructions of my parents for going to church. Though I went to church, I was there with body, but not in heart. I was there to please them, but I wasn't actually there for God. I wasn't actually there for myself. And because of that rebellious attitude, it drifted me far and far away from even my family. As I say, on the 7th, walking to jump with the intention of jumping in front of a train to end my life. Om my eie lewe te vat, beginne ek hier binne in my 'n paar trane te stort, en ek hoor hier binne in my 'n stem wat my sê, ek het jou nie weggegooi nie, kom huis toe. En onmiddellik wat ek die stem hoor, sê ek vir myself, dis die waarheid, kom ek gaan huis toe. En onmiddellik beginne ek my broer se selnommer onthou, en ek vra iemand vir 'n R2 om in die callbox in te sit, en net om net vir hom te bel by parkstasie, om hom te sê, kyk man, ek is klaar, die Heer het nou net met my gepraat, en ek wil nie meer hierdie lewe leef nie, help my asseblief. En binne 30 minute is hy daar op parkstasie, ek nog met dieselfde klere, ek ruik nie tanden geborsel nie, ek is honger, ek is withdrawn, ek gaan deur withdrawal symptome. Hy sit my, die enigste manier hoe ek daar uit kon gekom het was om op 'n bus te klim en om Buysdorp toe te gaan, in die noordelike Transvaal, na my ouers toe op 'n plaas, om daar te gaan bly, om uit Johannesburg uit te kom. Dit was die drastiese stap wat ek moes neem op die tyd. En ek klim toe op die bus en ek onthou ek beginne bely. Vir 5 ure sit ek op die bus en ek bely, en ek beginne onthou die woorde van my ouers soos ek opgroei, die woorde van my pa wat my sê dat God my lief het. Ek beginne onthou al die skoollesse, Bybelskool lessons wat ons gekry het in die huis, en wat ek so teen gestamp het, beginne ek onthou, soos die trane beginne rol in my, op my wange, soos ek in die bus en sit vir 5 ure bely ek. En ek sê, en ek vra die Here een vraag, ek sê, wat is die rede hoekom ek gebore is? Hoekom is ek op aarde? Wat is my doel? Wie is ek? Wat is my identiteit? Is daar iets wat ek vir u moet doen op aarde?
En ek begin voel een sachte, warme, soos een confidence binnen in my. En soos my pa my kom haal, wat ek verwag het is, ouers wat my nou gaan sê, ons het jou gesê. Sien wat het nou gebeur. Kyk hoe lyk jy, van waar af kom jy. Die mense sien jou, ek het dit verwag in my gedachte in. Maar toe ek daar kom, is hulle met oop arms en hulle sê, kom huis toe. Ons het jou gemis, is jy honger, kan ons bietjie badwater vir jou tap. Hier is kleren vir jou, wat ons gehoud het vir jou om aan te trek. Ons het jou verwag, God het jou lief. En dit is op die oomblik wat ek die echte liefde van God ervaar, wat binnen in my een verandering gemaakt het. En die verandering was so drastisch dat ek onthou, ek het die aand gaan slaap, na ek vir 2 ure lang gebad het, my skoon gebad, skoon kleren aangetrek het, geëet. Ek onthou toe ek gaan slaap, vraag ek die Here om my te verlos, asseblief, van die sigarette, van die dwelms, van die drank, van die leefstijl. Vraag ek om my te verlos, omrede ek voorheen na baie plekke toe gestuur was, baie reeps toe gestuur was, sielkundiges toe gestuur was, op medikasie was, voorheen, en ek het geweet, ek het die stappe geneem, maar dit het nie gewerk nie, vir my. Ek het 'n geestelike verandering nodig gehad. En op die oomblik wat ek gaan slaap, wat ek opstaan die ochtend, die eerste ding wat ek ervaar, is die strale van die sonlig, wat duideliker vir my is. Ek begin in my appetite is onmiddellik terug. Ek begin in somme een lewe kry vir die lewe, van die lewe wat binnenkant in my in is. Beginne ek lewe te kry vir die lewe. En ek beginne dink vir myself, maar ek is nou hier, ek moet nou seker 'n werk soek, ek moet nou seker my CV optik, ek beginne nou my eie menslike denke, beginne nou probeer uitfigure, hoe gaan ek nou maak, hoe gaan ek geld maak, waar gaan ek werk kry, want ek was al van baie werke af weggejaag. So ek probeer nou dink, hoe gaan ek hulle nou, en soos ek op die plaas in die jaard in loop, hoor ek weer eens, die Here sê vir my, ek het geroep om vir my te werk. En onmiddellik sê ek ja, en ek glo dit was die roeping van die Here op die spesifieke dag. Onmiddellik sê ek ja, Here, ek is beskikbaar, en al my planne beginne verdwyn. Al my planne van CV optrek, van werk, ek het alles net so gelos en ek het die woord van God beginne vat en gesê, is die die woord is wat verandering bring in een mens se lewe, wil ek het self ervaar. Ek wil nie net weer hoor mense praat van dit nie. Ek wil dit net nie sien nie. Ek wil dit self ervaar, sodat ek ook een testimony kan wees vir ander. Sodat ek ook uit kan leef wie Christus is in my in. En ek sê ja, en die journey beginne. Vir 6 maande sit ek met die woord, en ek soek die aangezicht van die Here. Ek raadpleeg die Here, en ek hoef niks te doen, maar net om in die teenwoordigheid van die Here te wees, dag en nacht. En die Here beginne my lei op 'n pad. Na 6 maande lei hy my Oos-London toe, vir 6 jaar. Waar ek na River Ministries toe gegaan het, in die Bybelskool betrokke geraak het, en ook in die dorp self, in een bediening wat hulle roep, Without Walls, beginne betrokke geraak het, wat bestaan uit safe houses. En die Here sit my in die huise in, om saam met mense te bly, wat soos ek was, die pad waar ek vanaf gekom het, sit my in een huis om hulle te sorg, om met hulle kos te maak, om met hulle te gesels, om met hulle te lag, om met hulle te huil, om moed in te praat in hulle lewens. En ek beginne sien wat die plan van God is in my lewe. Dit is om mense lief te het met sy woorde van genesing. Met sy woorde van genesing om hulle lief te het en om 'n pad te beginne stap. En dit was die pad vir 6 jaar tot ek klaar maak en die Here beginne my in my hart en wys Appington. Ek het eerste Appington net op die TV gesien as hulle die nuus wys. Na die nuus wys hulle die weer. Dan wys hulle net 'n windpomp en hulle wys toe so 2 skape met 'n maartstertjies wat rondloop. Toe dink ek vir myself, Appington, Noord-Kaap, wat gaan soek ek daar in die woestyn? Wat soek ek in die woestyn? Maar toe wys die Here my 'n vrou. En hy connect ons saam
En ek begin in die plan van God sien, dat die enigste manier hoe ek hier naartoe sal kom, is deur my vrou. En ons trou, en ons begin die Here soek, soos ons nog steeds tot vandag God soek en besig is met sy werk, om nog steeds mense een vir een lief te het, moed in te praat met die woorde van genesing. En dit is met dit wat ek kan testify vanmôre om te sê, Jesus lewe. En Jesus is op pad. Jesus is op pad vir sy bruid, vir ek en u. En ek wil vanmôre almal sê wat hier is. Dit maak nie saak wat dit is wat u gister geervaar het wat nie mooi is nie. Die woord sê ons dat in die spesifieke tyd van elke seisoen maak Jesus alles mooi. So u seisoen is nou. Ervaar dit in u gees, ervaar dit in u hart in. U seisoen is nou. Die woord sê vir ons die winde van verandering is met ons. Dit is soos 'n blaas. It's like the ruach, like the spirit of God, like the breath that begins to blow. Want wanneer die bome beginne so blaas, kan die boom nie vir die wind sê, moen my nie blaas, ek wil nie links gaan, ek wil nie rechts gaan nie. But hy yield. En dit is dieselfde met die gees van God in ons levens, dat die meest transformaarde or the most transformation change that takes place is when we yield. Just like that tree that gets blown by the wind. Die winde van verandering. So in die naam van Jesus, baie dankie pastoor vir hierdie geleentheid. Ek gaan aan my vrou gee. Amen. Goeiemôre almal. Môre. My man het nou so 'n mond vol woorde gehad, maar dit is wat die Here in sy lewe kom doen het. Ek gaan net so kort gedeeltetjie oor my lewe self met u deel. My naam is Ansie. Ek was Ansie Koopman of Anetta Koopman. En ek het mos nou getrou so, ek is nou Anetta of Ansie Buys. En ek weet van dat ek 'n klein dogtertjie gewees het. Het ek hierdie audible voice van die Here gehoor. En my ma was op daai stadium toe ek seker so 6 jaar gewees het. Was my ma baie siek. En ek vraag die Here, maar hoekom ons my ma deur so baie pyn gaan? En die Here wys my edelgesteentes onder die grond. En op daai stadium kon ek nog nie verstaan wat beteken dit nie. Maar soos ek opgegroei het en in die woord het die Here homself aan my begin openbaar. En vandag wil ek vir u sê en net bemoedig. Die Here is 'n werklikheid. En u self kan vandag vir u die vraag vra, waar staan u verhouding met die Here? Want die lewe gaan oor verhouding. Dis verhouding tussen u self en tussen God. En verhouding tussen u self en mense. Ek wil vir u vandag kom sê, die Here is lief vir u. Maak nie saak in watter donker put u vandag bevind nie. Die Here se krag is sterk genoeg om u uit te trek. En ons leven is in 'n tydperk wat ons nie kan bekostig om sonder die krag van die Here te beweeg nie. Ons moet beweeg in sy krag. En dis hoekom ons gevul moet word met die gees van die Here, die Heilige Gees, sodat die krag wat binne in ons ander mense kan transformeer. Sodat mense kan sien, maar die Here lewe. Maar as u nie 'n verhouding met God het nie, hoe kan die krag van die Here deur u beweeg? Want mense het nodig om vandag die krag van die Here te ervaar. En net deur te spreek en te sê, so sal dit wees en dit sal so wees. En ek wil vir u sê vandag dat die koms van die Here is naby. U moet u begin gereed maak. Wat as jy vandag jy lewe verloor, waarheen gaan jy siel? En ek ervaar net vandag hier is mense wat nog nie die oortuiging het, dat die Here jou lewe kan verander nie, maar ek kom sê vir jou jong man, ek sê vir jou dat die Here jou lewe kan verander, maar jy moet 'n keuse in die lewe en in die hart maak, want as die hart nog nie verander het nie, dan beteken dit daar's 'n blokkade hier binne. En dit is net as ons die liefde van die Here ervaar.
en die verlede van ons terugsit en mense vry spreek en in vryheid begin beweeg, dan is het wanneer u die krag van die Here opreg sal ervaar.